Toe ek jou ontmoet het, het ek besef, jy is die een waarna ek gesoek het. In jou oë vind ek my tuiste, in jou hart vind ek my liefde, in jou siel vind ek my maat. By jou voel ek veilig, heel en tevrede. Jy maak my lag, troos my as ek huil, en laat my thuis voel in hierdie wêreld. Dankie, dat jy langs my stap en aan jou sy wil hê. Ek is lief vir jou, vir altyd en ewig. Persoon hier toe. Karen, jy is die mees ongelooflikste vrou. Jy is my vriend en ek is so dankbaar dat ek kan waardig wees om jou nuwe lewensmaat te kan wees. Jy is onbeskryflik mooi van binne en buite.
Jou waarde is godsgegrond en jy maak elke oomblik vir my spesiaal. Van ons heel eerste ontmoeting af, weet ek besef, jy is 'n vrou wat my lewe nuwe mening sal gee. Ek het ook gehou besef jou waardes is gegrond op goeie beginsels. En ek was onmiddellik aangetrokke tot jou. Jou lus vir die lewe is aansteeklik. En ek het ook 'n nuwe energie, spreekwoordelik 'n nuwe huppel in my stap. Ek het ook groot respek vir al die beproewinge wat jy vroue alleen oorbrug het oor al die jare. Karla, ek wil vir jou dankie sê dat jy my vrou word vandag. Ek beloof om jou te respekteer, te ondersteun, jou vriend te wees, getrou te wees, vir ewig en in alles sal ek my verantwoordelikheid aanvaar om vir jou die beste lewensmaat te wees wat ek moontlik kan wees. En baie, baie, baie dankie dat ek vanavond kan sê, jy is Karen Fourie.